nebei welkom by ons program ontmoetings met Jesus en watter fantastiese voorsig ek gebruik baie die woord fantasties want is altyd fantasties is gesien om die teenwoordigheid van die Here te wees en die gebed van my hart is dat die tyd ons saam het dat die Here so met ons sal kom sit ons lewens verander en transformeer sodat dit nooit weer dieselfde sal wees nie Soos ek altyd vir julle sê ons bied in hierdie sessie gewoenlike gedeelte af staan en gedeelte af van die man en vrou in uniform in ja die jaar is vergevorder hierdie maand januarie sal weer stadig besig om na sy einde toe te loop en hier hier is ons noem dit silly season het baie dinge gebeur en en daagliks word man en vroue in uniform se lewens in gevaar gestel maar weet jy daar's ook mooi dinge wat gebeur daar's lewens wat gered word daar's suksesvolle reddingspogings en pasiënte en en wat veilig by hospitale aankom en en gehelp kan word daar is ongelukkige wat vermy word weer in bewusmaking deur verkeersbeamptes polisie daar soms op op tonele inbring kalmte en rustigheid en en vrede en daarom mag jy maar altyd hulle in gebed hou so ek altyd wie se serene is hoor en dat jy sommer sal bid al verstaan jy nie of weet jy wat 'n serene dit is nie maar dat jy altyd ons manne en vroue in uniform ehm um, sal sal onthou. En dan is wat foo sê dat die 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 werksaamhede van die chaplaincy, die kapelaanskap het uitgebrei tot in met Ceres en en ander areas, Klein Willem, Friedendal, daai plekke dat jy ook ons as noodienste kapelaan in gedagte en gebied sal hou. Dat soos hierdie hierdie ondersteuningsdiens uitbrei dat die Here ook sy vrede en sy tenwoordigheid in verskillende areas sal inbring. So bid altyd vir ons ambulansdienste, bid altyd vir ons brandweerdienste, bid vir ons polisie, bid vir ons verkeersbeamptes, bid vir ons wetstoepassingsbeampte, sekuriteitsdienste, bid vir ons manne in die in die weermag en die vloot en gevangenisdienste. Dat die Here soos sal kom en daai beskerming altyd sal gee. Ons lees uit die woord van die Here uit 2 Korintiërs 5 vanaf vers 17. Ek gaan 16 tot en met die einde lees. Ons beoordeel dus van nou af niemand meer volgens menslike maatstaf nie. Al het ons Christus vroeër volgens menslike maatstaf beoordeel, nou beoordeel ons hom nie meer so nie. In vers 17 ons stilstaan teks. Iemand wat aan Christus behoort, is 'n nuwe mens. Die oue is verby, die nuwe het gekom. Dit alles is die werk van God. Hy het ons deur Christus met homself versoen en aan ons die bediening van die verzoening toe vertrou. Die boodskap van verzoening bestaan daarin dat God deur Christus Jesus die wêreld met homself versoen het en die mense se oortredinge nie toegereken het nie. Die boodskap van verzoening het aan ons toe vertrou. Ons tree dus op as gesandte van Christus. Indit is God wat deur ons 'n beroep op julle doen. Ons smeek in namens Christus aanvaar die versoening met God wat hy bewerk het. Christus was sonde, sonde, maar God het hom in 'n plek as sonder behandel sodat ons deur die eenheid met Christus deur God vrygespreek kan wees. Dis die woord van die Here. Here wil hy nou die bediening van die woord seën in Jesus naam. Amen vind ons ons stilstand teks vers 17 iemand wat aan Christus behoort is 'n nuwe mens die ou ding het verbygegaan die nuwe het gekom ek dink openbaring sê dit ook selfs kyk ek maak alles nuut ek dink in hierdie oomblik moet u gesels oor die stikkende dinge in ons lewens ek het so aan die einde van laas jaar het ek bietjie gaan sit hoe ek nou tyd het En dan stap mense so deur jou huis of jy stap so deur jou erf en jy kyk na jou kar of jou aan jou besittings en dan besef jy joh ek het ook 'n paar klomp goederse wat stikkend is man hierdie blinding wil hom weer werkie en hierdie handvatsel is los en dan raak jy bewus van die stikkende goed in jou lewe maar wat vir my die ergste gevang het is dat hoe ons baie keer as mens gaan kan gewoond raak aan stikkende dinge Ja, jou kar se ruit wil nie opdraai nie, so jy moet die deur oop maak. As jy daar by die plek kom waar hierdie kerkie moet kry en dan gieel oor die kerkie. En baie keer leer ons om met stikkende en gebreekte goed saam te lewe. Omdat ons aan gewoond geraak het. En ek word dit bewus dat baie van ons besittings, ehm um, en geboue en allerhande alledaagse dinge, hoeveel stikkende goeder is daar is. Maar aan ons eie liggame, aan ons eie lewens, aan ons eie geestelike lewens, hoe baie dinge stikkend is. Maar ons leef maar daarmee saam asof dit normaal is. Ag, ons kom maar nou al so lank daarmee lang aan. So ons hoop maar dat dinge sal beter raak. Dinge sal beter word. Dit sal van self regkom. Dis maar my lot. Dis maar die kruis wat ek moet dra. En ja, ons spiritualiseer dit as ek nou vir nou. Dis my lot, dis my kruis, dis wat die Here op my pad gebring het. Baieker wonder ek is dit regtig so. Is dit regtig God se plan, God se doel dat ons met gebroke lewens moet voortlewe en so die lewe moet aanpak. My wil tog vir u ook iets anders wys. Al sit ons en al luister ons in hierdie oomblik en het 'n klomp goed in my en jou lewe verkeerd gegaan. En byk iste dit dan nou net sien hoe die skerwe hoe die stukkies van jou lewe so rond lê en sê Here, hoe het my lewe so gebroke geword? Hoekom is hierdie verhouding so stikkend? Hoekom is dit so stikkend? Hoekom is my gebedslewe so gebroke? Hoekom is my verhouding met dit of wat ook al? Hoekom is ek al hierdie goed ervaar? Dan wil ek tog vir julle sê dat ons kan ook soms vir God dankie sê vir die gebroke dinge in ons lewe. Ek en 'n paar vriende voor 'n onlangse funksie by laas jaar tydens hierdie 16 dae van aktivisme. En ons luister na twee vrouens se getuienis waar dit die, die lewe hulle gevat het en hoe gebreek hulle aan die kant uitgekom het. En in daai oomblik besef jy, ja, sommige mense kry dit dan swaar in hierdie lewe. En jy sê vir jouself, as ek moes deurgaan waar jy hierdie twee vrouens moes deurgaan, dan sou ek nogal dood gewees het. Maar weet jy hulle staan daar en hulle gee getuienis te midde van hulle gebrokenheid aan hoe God hulle kom genees het, hoe God hulle kom herstel het, hoe hulle weer kom mooi maak het en hy gaan later weer daarna verwys. Chuck Peters maak 'n stelling en hy sê die volgende: Soms laat God dinge groei deur dit te breek. Soms laat God dinge groei deur dit te breek. Soms laat God dinge groei terwyl dit te breek. En ek sê dit spesifiek, want ek wil hê dat dit by ons moet insing. Want ons kan nie net ons wilsde drome dink hoe kan iets gebreek word sodat dit kan groei nie. Weet jy, ons is ons is geneig om baie van ons tyd te spandeer om te hoop en te bid dat dinge in ons lewens en selfs binne ons bedieninge net sal breek. O, Here, hoe moet dit by mekaar Hou net dit by mekaar. Ek gaan nou preek so 'n waarme. En meeste van die tyd is ons geregverdige op om te doen sê ons wil ons goeie se by mekaar hou. My gesin moet net mekaar het valie, my werksplek moet mekaar net valie, my finansies moet net mekaar het valie. Want wanneer die motor nie loop nie of die yskas hou op om te ys en die kostes wat ons baie keer moet aangaan veroorsaak so geweldig ongerief dan kan dit ons verpletter. En soms word ons kwaad en gefrustreer vir God. Hoe kan dit toelaat dat ons dinge uitmekaar het val? Van gebroke goed is moeë te min. Nou moet ek weer iemand kry om hierdie pyp te kom regmaak of om hierdie ding te kom fiks. Maar weet jy nê, soms is stukkende goed deel van God se volmaakte plan en doel vir ons lewens. Ek wil dit klunk op u oor af en selfs as jy kyk dan op u oog af klink dit gek. Maar God het soms die vermoë om dinge te breek sodat dit kan groei. Toe Jesus en die disippels hulself op 'n afgeleë heuwel met 5000 honger mans plus ongenommerde vroue en kinders bevind, neem Jesus 'n beperkte hulpbronne wat hy in sy hand gehad het. En in 'n oorgebid, en uit die Vader gedank en toe dit gebreek, hy neem die klein seentjies se middagete en skeur dit uitmekaar. Hy gee stukkende gedeeltes aan sy disippels om uit te deel aan 'n groep mense wat op die gras versamel is. En die Bybel sê vir ons nadat die skare geëet en versadig was, het die disippels nog 12 mantjies met oorskoot bymekaar gemaak. Niemand sou verwag het dat 5000 mense sou gevoed word met twee visse en vyf brode nie. Maar iets merkwaardig het plaasgevind. Toe daardie enkele, as ons die woord karige maaltyd, daai minimale maaltyd aan God gegee is, vind iets interessants plaas. Hy het dit geneem en hy het dit groter gemaak. Hy het, het die klein visse en die broodjies nie vergroot dat dit walvisse en nou 'n baie lang groot brood word nie. Nee, in plaas daarvan het hy dit gebreek. Net laik vir my iets in die breuk. Iewers in die breuk van God lê daar iets heiligs, lê daar iets wonderbaarliks, lê daar iets vermenigvuldigings. Worde wonderwerk bewerkstellig. Vetini laat dit Jesus self met sy disippels in die boefretrek gaan sit. Sien die Bybel vir ons het hy die brood geneem en het dit gebreek. En hierdie keer verduidelik hy vir hulle dat die gebroek die gebroek die brood wat hy breek die gebreekte brood 'n beeld van sy liggaam is sy liggaam moet gebreek word sodat ons gered kan word Jesaja 53 voorspel en reis die Messias want sê dat deur sy wonde hy was deurboor vir ons sondes hy was verbrysel as gevolg van ons ongeregtigheid maar deur sy wonde deur sy gebreekte liggaam het daar vir ons genesing gekom. Dat die straw wat vir ons hier vrede aanbring was op hom. Sy gebroke liggaam en sy uitgestorfte bloed was nodig om die volle prys te betaal vir my sonde en jou sonde. Dit is presies wat hierdie skrif ook vir ons sê. Deur sy liggaam te breek het hy dit versoening gebring tussen ons en God. God het die grootste geskenk van almal voorsien deur die verbreeking fantasties ons verlosser Jesus Christus Miskien moet ons nie so stres oor wanneer dinge uitmekaar het geval en wanneer dinge breek nie In hierdie oomblik kan ek en jy dalk 'n lang lys maak van dinge wat uitmekaar het geval het Dis so alhou in ons vorige sessies stikkende verhoudings stikkende vriendskappe stikkende drome stikkende ideale Miskien moet ons ophou om onsself uit te put het danate strewe dat alles altyd bymekaar gehou moet word. Soms moet goed uit mekaar uitval sodat ons kan sien wat dit werklik is en sodat God daai gebroke oomblikke kan gebruik om ons te laat groei. Miskien moet ons daaraan herinner word om in daardie dinge vir God te gee, om toe vertrou en om om in sy wil te antwoord. Die Here, hy skryf sy, hy maak alles nuut. Kyk, die ou ding het verbygegaan. Alles het net geword. My liewe vriend, wees ook nou versigtig met wat ek gaan sê. As jy luister. Ek stel nie voor dat elke stikkende ding van die Here af is nie. Die duivel of die satan is 'n ware teestander wat aktief poog om dinge of diegene wat aan Christus behoort te ontwrig, te ontmoedig, te verdeel, te vernietig. Ons lewende gevalle wêreld wat deur sonde gebreek is. Nek glo hierdie soort gebrokenheid <coughs> breek ook God se hart. Wanneer ons in hierdie tyd wat ons leef, as kinders gemolesteer word en verkragtend vermoor word, as ons samelewens met uit mekaar uitval, dan breek dit ook God se hart. Maar daar's pragtige dinge wat ook gebeur, hoe mense weer uit die stof uit opstaan en dinge weer, hoe God weer dinge bymekaar sit. So, kyk, ek maak alles dit Vra hierdie oomblik al in jou gebrokenheid, in al die stikkende goed in jou lewe net voor die Here bring sodat hy weer alles nuut kan maak. Die punt is nie om te aanvaar dat elke stikkende ding elke altyd 'n slegte ding is nie. Ons moet reageer op die uitdagings wat ons in die gesig staar deur na God se hand te soek in elke situasie. Jakobus byvoorbeeld gee vir ons 'n invalshoek tot swaar kry en self seker. Hy sê in Jakobus 1:2 dit gee vir my piere vreugde om te beskou wanneer ons verskeie beproewings steekom. Hy sê consider it joy wanneer jy deur allerlei beproewings, wanneer dinge uit mekaar uitval en sê Here, wat gaan jy nou weer doen? Hoe gaan jy hierdie gemos gaan jy weer bymekaar kry? Paulus leer ons om in elke omstandigheid dankie te sê in Tessalonisense 5 vers 18. Die aanname is dat ons beproewinge in die gesig sal staar en ons sal uitdagende omstandighede belewe en soms is hierdie dinge eintlik seëninge van die Here wat ons met danksegging moet verwelkom. Nee, ek weet dit is moeilik. Jo, hier sit hy met 'n pubwiel, Here. Nee man. Hoe kan hierdie pubwiel tot eer aangewend kan word? Mag ons ons besittings en ons verhoudings en alles wat ons koester nou baie molester met u bande hou en vertrou dat God daarmee sal doen soos hy wil vir sy eer vir sy glorie en vir sy bevordering van die evangelie. Predikant, hy, hy sal onderhou dat my seun was in 'n motorongeluk Lasia. En baie ek, ek ek wil vertel gou ons geworstel daarmee. Alky het die vyand sels beplan vir ons skade van 'n goede mekaar het val. Kan God kom nie en hy kan alles weer net kom maak vir sy eer en vir sy glorie. Al is die kerk tot nik het God die eer en God die glorie en die eer gekry vir wat daar gebeur het, dat sy lewe gespaar is en dat sy liggaam gespaar is. Al beteken dit soms om ons te breek Besef ons in ons dinge en in ons besittings te breek, besef ons ook in daardie oomblik dat alles wat ons het en alles wat ons is, kom in 'n geval uit God se hand. Liewbare vriend, in hierdie oomblik wil ek hê jy moet dink aan die stikkende dinge in jou lewe. Dalk was jy die rede of iemand anders was dalk die rede vir die gebrokenheid. Dalk het 'n verhouding verbokkel, 'n huwelik uit het uitmekaar uitgeval, 'n selfs 'n droom. Daar is 'n pragtige lied wat Tasha Cobbs sing gracefully broken. En wat gracefully broken beteken is om grassieus gebreek te wees. Begin met oorgawe. Die begin van alles is om alles aan God oor te gee. Gee aan God alles wat ons het en doen. Dit hou niks van God terug nie. Want weet jy, die lied gaan verder. Want om God toe te laat om beheer oor ons lewens te neem en om toe te laat om Die Houwers siels wat sonde het te breek. Gee die guns op u kant om ons te vorm soos die pottebakker wil en hy maak ons soos hy wil. Ons moet weet. Sy sing so mooi en verduidelik en ek lees die lirieke vir u. God will break you to position you. He will break you to promote you and break you to put you in the right place. But when he breaks you, he doesn't hurt you. It doesn't. When he breaks you, he doesn't destroy you. He does it with grace. Like dan wat ons moet leer is om die onderskeid te maak te, tussen wanneer God breek dan as hom ons laat groei. En wanneer die vyand kom om ons lewens te vernietig. Daal gee dit ons selfs die goeie gebroke dinge wat God toegelaat het. Alles onder gebroke items in ons lewens gegooi. Daai verhouding moes breek anders sou die dood soveel hartseer in die toekoms veroorsaak het. Daardie gebed moes dalk nie onmiddellik beantwoord geword het nie en jy het gedink en jy's kwaad vir God. Hy wil jou geduld leer en jou laat glo en groei in jou geloofslewe en jou vertroue in hom. Paulus se hart was dalk gebreek deur soveel mede-Romeine en hy moes dikwels vlug. Hy het self slaag gekry ter wille van die evangelie. Maar God het om hierdie dinge soms laat deurmaak sodat die evangelie kon versprei tot by die uithoeke van die aarde. En terug by my storie in die begin, toe ek na hierdie twee dames kyk wat hulle getuienis lewer, besef ek 'n groot stuk van dankbaarheid by hulle. Dit wat die vyand wil gebruik het tot hulle nadeel, kon God gebruik tot sy voordeel. Hoorie wat ek sê? Dit wat die vyand jou hart en jou lewe met dalk gebreek het, wil die pottebakker weer terugsit by mekaar. Kyk, ek maak alles nuut. Die ou dinge het verbygegaan. Jy sien, vriende, wees dankbaar vir stukkende goed in my en jou lewe. Ja, selfs dit wat die enemy geintended, God sal dit oomswaai vir sy eie eer en vir sy eie glorie. Dit gee ook vir ons 'n getuienis om ander te bemoedig en hoop te gee om aan te gaan. Want my stukkende goed kon vir ander help om dalk by Jesus te kom en reeds in my gebrokenheid kon ek groei tot heling en genesing en 'n rolmodel en 'n voorbeeld vir ander gebrokenes word. Ek daag u uit in hierdie oomblik om moeilike te kwal mag wees om te sê Here, as dit is wat die skrif sê, kyk, ek maak alles net. Dan wil ek my gebroke lewe vir u bring wat die sonde so afgetakel het dat ek amper vir niks meer goed is nie. Maar ek wil my gebroke huwelik, my gebroke verhoudings, my gebroke selfs in my gebrokenheid waar ek my geld verloor het en ek is werkloos, kom ek in my gebrokenheid en sê Here, kom maak alles net. Kom vorm my, kom vul my met u gees sodat ek weer kan wees die mens, sodat ek dalk nou eers kan wees die mens wat u wil hê ek moet wees. My vriend, alles wat gebroke is, is soms daar sodat ons kan groei. Soms breek die Here ons sodat ons mag groei. Here dankie vir u woord. En hierote nou bid ons mag ons selfs ons liggame en ons lewens beskikbaar stel om deur u gebreek te word sodat ons mag groei in Jesus naam. Amen. Vriende, mooi loop tot ons weer gesels. Totsiens.